about your heart? Is it right with God? Would you ask Christ in today? Is it black with sin, or is it pure within? Would you ask Christ in to stay? People often see you as you are outside. Jesus really knows you, for he looks inside. How about your heart? Is it right with God? That's the thing that counts today. Your heart were made with a window on each side, so that all could see what you really are, and there was nothing you could hide. People often see you as you are outside. Jesus really knows you, for he looks inside. How about your heart? Is it right with God? That's the thing that counts. Oh yes, that's the thing that counts today. Nou ja, dit is tyd vir Pitstop. Heerlike voorreg om hierdie Pitstop elke week te hê saam met Gideon Loots. En Gideon, baie lekker om jou hier by ons op die radio te hê. Baie dankie Ferdie. Ja, dit is omtrent as ek is opgewonde vanaand om die waarheid te sê. En ek is so dankbaar vir hierdie geleentheid weer eens, dat ons net met die mense daar buiten kan gesels, en dalk leer hulle iets daaruit. Ek glo hulle gaan leer uit, want ek leer iets daaruit. En elke gesprek wat ons het, leer ek iets niets daaruit. En dit maak my opgewonde. Want die woord is so vol, ek wil sê, ouwe goeders, maar ook nieuwe goeders. Want elke keer as ons die woord lees, dan kom daar een nieuwe ding uit. Wonderlik. Gideon, dit is een van die wonderlike dinge van die woord van die Here. Dit bly 'n diep, diep boek hierdie, wat ek en jy in ons leeftyd nie sal ontgin nie. Maar nee, ons werk daaraan, en terwyl ons in die heerlike dinge indelf, is die Here besig om net, en ek hou van hierdie gedagte, ek sê altyd die Here werk met ons progressief. Ja, so, jy amen. Weet, jy gaan op 'n stadium, as 'n kind lees jy die verhaal van David en Goliath. Of iemand vertel eers vir jou die story, en jy word gegryp deur die gedagte, dan lees jy dit nader aan self. En dan hier en daar is daar iets wat jy nou begin, nader kan jy eindelijk die hele verhaal vertel. En dan later aan, dan begin die Here vir jou goed oopmaak, en dan, wanneer jy die Here ontmoet, en jy dieper in die woord van die Here indelf, dan begin die Here progressief vir jou meer dinge oopmaak, want jy begin die skrif in sy context kry. En nou sien jy nie meer net die story nie, alles is besig om body te kry. En dit is wonderlik hoe die Here met ons so werk, my Boeta. So, dit is nie nuwe goed nie, dit is net hoe die Here my en jou opvat teen die berg, en ons perspektiewe verander, jy weet. Ja, ek stem saam met jou daar, Ferdie, want jy weet, as ek gaan kyk, soos jy nou gesê het, die verhaal van David en Goliath, dit is 'n verhaal wat menigte kinders gefascineer, dat het jou vasthou en toe kom Destins, wat is hy sangers naam wat die liedjie gemaakt het,
oor David wat na die klippies optel en wat doen, maar slaan hy Goliat in die kop. Kempen, André Kempen, Johan Kempen, ek kan nie onthou precies wat was sy naam nie. Ek weet as Kempen. En dit het jou gefascineer, het jou vasgehou, want jy het hierdie vraag gehoor, en nou ontmoet jy, soos jy sê, die Here, jy begin om deel van jou lewe te maak, en jy gaan lees die verhaal van David, en jy sê, wow, hierdie ou is net so mens soos wat ek was, ja, of is. Ja. En ek kan uit sy foute uit, en in sy dit alles vir die Here wou doen, en dit wat die Here met hom gedeel het, is ook vir my daar bedoel, jy weet. Ja, dit is maar wonderlijk. So leer ons uit dit uit, en dit is wat die Bybel vir my so absolute unieke boek maak. Ek meen, die Bybel kon nog nooit verkeerd bewys word nie, die Bybel is al soveel male recht gewys, bewys, en die stories wat die in is, die verhale, die waarhale wat die in is, is inspirerend. Ja. Het bring elke dag iets niets vir een mens. Nee, dis baie waar. Prys die naam van die Here, broer. Dit is absolute waarheid. En ons is dankbaar dat ons hierdie dinge kan hê en kan deel met mekaar en met die luisteraars. Ag, en nou Gideon, dis altyd lekker om net in te zoom op hierdie dinge. Man, weet jy, die woord van die Here is opbouwend, stigtend en lewegewend. Ja, amen. Nee, dit is werklik waar so, jy weet, as jy gaan kyk dat hoe die Here ons waarsku in met verse en hoofstukke in die Bybel. En dan gee vir ons die uitkoms, jy weet, en hy wys vir ons die wonderlike van sy woord is om in hom te kan lewe, om meer van hom, jy weet Freddy, en ons het gefaal daarmee, die mens het gefaal daarmee, en nou wil ons vraag, nou kom ons met so baie theorieën wat mense mee kom, en terwyl die Here van ons die antwoorde gee, bly in my wee, en ek sal julle red, maar ons doen dit nie. Ja, Boeta, ek dink ons vraag die seën van die Here, ons het nou lekker inleidend gesels, kom ons vraag die Here dat die Here ons sal seën en dit wat uitgaan hierin, dat waaroor ons praat, dat het in iemand sy hart sal val, en dat die Here iemand werklik net sal herinner, dat hulle vir God belangrik is, jy weet, en dat die Here, dalk is het ek wat het moet hoor, nee, of die volgende, wie het ook al moet hoor, dat die Here net sy weg kan hê. Ja, amen. Hemelse Vader, aan u wil ons al die lof, die eer en die aanbidding toesê. Baie, baie wonderlik is dit vir ons, Here, dat ons die voorreg het om so in die teenwoordigheid te kan wees. Dankie, Here, dat u die grote, die almagtige Here, onbeperk in tyd en plek, en Here, u wat die heel al vul met u wese. Here, dat u die grote God ook in oomblikke soos hierdie by ons kan wees, wanneer ons saam praat en saam luister, wanneer ons praat oor die dinge van die Here. My gebed is, Here, dat in ons saam wees, u asseblief weer vaderlik vandag met ons sal kom bemoeienis maak, dat die Gees, Here, van elke hart en elke gedagte besit sal neem, en Here, dat u vir ons sal besig hou met die insprake wat ons nodig het, dat ons lewens kan verander na u beeld. Here, dat ons kan wees wat u van ons vra. Ek wil vra, Here, dat die vrou Gideon seën, Here, die voorreg wat ons het om pitstop te doen hier op die radio, dat die my Boeta daar waar hy in sy vragmotor sit, Here, sal kom toevou in hierdie oomblikke net weer, en Here, dat dit wat ons oor praat vanavond, deur die Gees van die Here gedra sal word. Ja, Vader, kom verheerlik uself in hierdie gesprek, hier op pitstop, en ek wil bid, dat elke Boeta en luisteraar, Here, nie net hoor nie, maar absoluut beweeg word deur die woord, en dat ons opgetel word, Here, na nuwe sones in ons lewe, Here, waar u ons magtiglik gebruik, yes, amen, om in ons lewens verheerlik te word. Ons dankie dat ons hierdie dinge kan vra, Here, dankie dat ons kan reëel wees oor die woord, Here, ons wil nie teorieë praat nie, ons wil praat, so dat die woord in harte kan val, en dat ons levens, Here,
daardeur aangespreek kan word. Yes, baie dankie vir hierdie wonderlike geleentheid en word U nou verheerlik in ons saamwees verder in die mooi naam van Jesus. Yes, halleluja. Amen en amen. Gideon, ek dink ek gaan vir ons 'n pragtige lied speel, my broer, en as ek hierdie lied gespeel het, dan kom ons terug en dan gesels ons lekker verder. Just as I am without one plea, but that thy blood was shed for me, and that thou biddest me come to thee, O Lamb of God, I come, I come. Just as I am and waiting not to rid my soul of one dark blot, to thee whose blood can cleanse each part, O Lamb of God, I come, I come. Just as I am, though tossed about with many a conflict, many a doubt, fightings and fears within, without, O Lamb of God, I come, I come. Just as I am, thou wilt receive, wilt welcome, pardon, cleanse, relieve. And because thy promise I believe, O Lamb of God, I come, I come. Because thy promise of God, I come, I come. Prachtige lied, Gideon. Ja, amen, prijs die Heere, dankie daarvoor, Ferry. Ons waardeer het altyd, want muziek, jy weet, is so, ook so stichtend, baie mense hou nie van muziek. Ek sit moeilik en luister bedags aan my trok na muziek. Maar jy weet, as jy gaan kyk na muziek wat jy speel op jou radio, die geestelike liedere, dit is mos stichting. Jy weet, as jy kyk na ons inleidingslied van Carol Robertson, dit is liedere wat die mens inspireer om meer met die Here te kan praat. Want jy hoor 'n boodskap in die lied. Ja, my broer. Prijs die Heere. Prijs
Nee, lied, muziek het maar net een ander manier om te kom onderstreep in ouse hart en lewe. Halleluja. Dat is verseker, Amso. Nou ja, Gideon, ons gesels nou vandag, ek dink dalk sommer net 'n bietjie oor geloof en praktiese belewenis van geloof. Yes, dat, het, dat het nie maar net nog 'n woord is wat ons sê nie. En dat ons dink die dinge wat ons doen, wat ons glo geloof is, dat dit nou maar geloof sal wees nie, maar dat geloof reëel in ons lewe sal wees, soos wat die Here dit bedoel het om te wees, nie? Yes, amen, ja, kyk, die ding is dat, jy weet, as jy gaan kyk, dat sonder om geloof, as ons nie geloof het, kan ons toch nie dit gaan doen wat die Here ons vooruitstuur nie, jy weet, om God te glo, om die woord te glo en dit dan uit te vat in 'n verlore gaande wêreld, is toch deel van ons geloofs lewe, wil ek sê. Ja. Weet, om dit te vat en te glo dit wat ons lees, en dan uit te gaan na die wêreld toe, en vir mense te gaan vertel, dat is ons in God glo, want ons kan nie God behaag, as ons nie om glo nie. Ja, en ek dink is so belangrik, Gideon, terwyl jy nou daaroor praat, dink ek net dadelik daaraan, en een mens moet maar sê wat jy moet sê, terwyl jy daaraan dink, anders raak het weer weg. Amen. Die belangrike ding is, om te glo in God. Ja. Jy weet, die in God, het is met ander woorde waar ons, ek kan nie lewe, of praat, of doen, uit myself en aanspraak maak dat het van God is nie. Ja. Ja, alles wat ek uit myself doen, is toch uit myself. En jy weet, as ons kyk na Johannes 3, wat sê, wat uit die gees is, is gees, en wat uit die vlees is, is vlees. So, ek kan baie goeie gedagtes dink, maar as het uit die vlees uitkom, is het net vlees. Ja. Maar as die gees in my iets wakker maak, en ek deur die gees beweeg word, dan is dit die gees wat my nou in 'n sekere rigting begin stuur. Ja, amen. En nou, wanneer ons praat oor geloof, om in Christus te wees, en die beeld wat die Here gebruik, wat ek dink vir my net die beste dit simboliseer, is dat die loot moet ingeënt wees in die wynstok. Yes, amen. Vir die loot om vrug te dra, moet hy in die wynstok wees. Ja, amen. Haal die loot uit die wynstok uit, en hy kan nie meer vrug dra nie. Ja, dan moet hy maar in die vuur gewerk word. So, wat in my moet gebeur, is wat, soos wat daar die wynstok, die loot gaan voed, met dit wat hy nodig het om vrug te dra, so moet ek en jy in Christus ingeënt wees, en geloof wat in Christus gevoed word, dit is die geloof waarvan die Here praat, wat hom behaag en wat hom tevrede stel. Ja, amen. Maar kyk, hy sê toch in Johannes 8 vers 24 ook, as julle nie glo dat het ek is nie, sal julle in julle sonde sterwe. As ons nie glo dat hy God is, dat hy Jesus Christus is, en dat hy ons omred het nie, dan gaan ons sterwe in ons sonde. Jy sien, maar dis een van die dinge wat die Here nou in ons openbaar. Daar die waarheid dat Christus vir ons gesterf het, en ja, dat ons moet glo dat hy is die een wat vir ons gekom het. As ons dit nie glo nie, dan gaan ons sterwe. Maar jy sien, ek kan dit ook nie glo as die gees van God nie in my werk om dit te glo nie. Yes, dis waarom ek in my gees verander en vernuwe moet word en ontvanklik word vir die woord van die Here, vir die openbaring van die Here, van wie Christus is en wat Christus vir my gedoen het. Nou, wanneer daai openbaring kom, Gideon, en ek weet nou dat Christus is die openbaring van die onsendelike God. Ja. En ek glo dit. Nou begin ek mos reageer en praat en doen soos iemand wat glo dat hy is die beeld van die onsendelike God. En sy verlossingswerk aanvaar ek en ek gee myself oor daaraan. Jy sien, dis die geloof. Dis die geloof. Die geloof is nie sommer die gryp na iets nie. En selfs, weet jy, ek hoor baie ouens sal dinge sê, Gideon, en dit, ek moet nou vir jou sê, dit is vir my ontstellend dat ouens soveel dinge kan sê, asof die Here dit gesê het. Hulle sal sê, jy weet, ek proklameer oor jou voorspoed. Ja.
Ek proklameer oor jou die ding en daardie ding. Jy weet mos die gang van die ding. As dit uit die Here is, dan gaan dit die Here verheerlik. Maar jy weet, soveel ouens maak net aansprake op hierdie goed. En nou moet die Here maar spring, jy weet, dit werk nie so nie. Dis nie 'n geloof wat die Here kan behaag nie. Ons is eintlik besig om God te versoek op daardie manier. Ek dink ook so, is dit nie, kom dit nie ook daarop neer dat 'n mens dan eintlik ek wil amper die woord gebruik oreer met die woord van die Here. Want ons wil dinge sê wat nie in die woord staan nie. Jy weet, ek kan nou name noem van pastore in Suid-Afrika wat mense, ek proklameer dat jy hierdie jaar finansieel wel afgaan wees. Ek ben, hoe durf jy sulke dinge sê? Dit staan nie in die woord van God geskrywe nie. En nou is die probleem dat mense glo daardie dinge. Mense, ofwel, ek kan amper nie sê glo nie, want dit is 'n vals glo. Jy weet, hulle glo in iets wat nie deur God gesê is. Maar omdat hy dan nou 'n sogenaamde geleerde is, wat ek tussen aanhalingstekens is, nou glo mense dit. Ja. En dan moet hulle met 'n skok uitvind die einde van die jaar, ag joh, ek sit nog steeds nie gemors, maar dan het baie predikers swaai dit om en sê, maar jou geloof was nie sterk genoeg. Meen dan mekeer aan niks met die ouse geloof nie, maar hy het die verkeerde informatie ontvang. En ongelukkig glo mense die verkeerde informatie. En dit is skandalig hoe mense agter die mense aan haar toe. Ja, ek bedoel, jy dink nou in 'n skrif soos Jakobus 2 vers 19. Ja. Wat sê, jy glo dat God een is, jy doen goed, maar hulle lees nie verder nie. Die duivel glo dit ook en hulle sidder. Hulle sidder, dis reg. Jy weet, nou, al wat ek wil sê is, geloof is in wie ook al om aan jou bekend maak as jy dit aanvaar. Dan glo jy in daardie entiteit. Ja. Nou, dit is so belangrik dat ons in ons geeswandel moet seker maak dat ons in Jesus Christus ingeënt is en dat ons geloof in hom is. Dat dit wat hy sê en dit wat hy wil, die enigste drijfkrag van ons lewe is. Nou, die kan ek gou daar 'n ander voorbeeld ook gou probeer uitklaar. Iemand het eendag vir my die verhaal vertel, en dit het blykbaar werklik waar gebeur, dat hierdie persoon het al sy lewe lank, ag en ek bedoel nou niks leliks daarmee, wanneer ek die voorbeeld gebruik nie, maar hierdie persoon al sy lewe lank het hy getrou, elke maand is daar vir hom gepredik, dat hy moet sy tiende bring, en die Here gaan sorg vir hom, en al die goeders, en hierdie persoon, dis 'n spoorweg persoon gewees, hy het getrou elke maand sy tiende gegee, en toe hy nou die dag aftree, toe begin hy al armer te word, jy weet, en dit het blykbaar werklik waar gebeur, dit het in een van die sogenaamde sisterskerke jare terug gebeur, en toe word af vir die persoon gesê, ja, maar dit is omdat jy nie geglo het nie, jy weet, toe word hy, kom ons sê nou maar amper veroordeel, omdat hy nou begin swaarder kry, jy weet, wat nie die geval was, maar hy is alleen vertel die hele tyd, want hy het nou sy hoop gestel op dit het met my gebeur, toe my pa oorlede is, het mense aan mekaar sê, o, Gideon, die Here gaan vir jou so seën, en ek het begin hoop op daai seën, want dit het my en die nie te spaargade gekom hier te begraas, en ek het so gehoop op daai seën, dat ek myself tekort gedoen het, want dit het nooit gekom nie, of dit het gekom, maar nie op die maniere wat ek gedink het gaan gebeur. Ek het nou gedink, nee, as gevolg van dit wat ek gespandeer het, en mense my gesê, dis die Here gaan jou so seën, is dit vir my laat verstaan, maar ek gaan finansiële seën na uitkry, wat nie gebeur nie. Ek het wel ander seën uitkry, wat ek eers later uitgevind het, maar toch het die Here vir geseën, maar nie op die manier wat ek verwag het. Jy weet, nou, hier is, ek dink, die kruks van die saak, Gideon, as ek luister na jou verhaal van die man wat op die spoorweg gewerk het, wat het gedoen het, sê lewe lang, as ek luister na wat met jou gebeur het, wie het die beloftes gemaakt van seën? Wel, dit is die mens gewees. Die mens het gemaakt.
So dit was nie God wat dit gesê het nie. Nee. So God was nooit onder 'n verpligting om dit te doen net omdat mense dit gesê het nie. Amen. Verstaan jy? En so met ander woorde, ons het onsself nou uitgesit op grond van wat iemand vir ons, soos daardie arme man, nou ook voorgehou was, een of ander dogmatiese oortuiging. Dis reg. En hy het nou daaraan vasgehou en later nou miskien teleurgestel dat hy met hom gaan soos wat dit gaan. En nou word hy selfs uitgewys as die iemand verkeerd is. Ja. Ons kan nie daardie goed. Jy sien die oomblik wat ons die verhouding, die wandel met die Here wil bou op wat ek doen. Ons kan nie God se genade deur werke bekom nie. Amen. Al wat ons kan doen, Gideon, en al wat ons werke moet wees, is om met dankbaarheid teenoor die Here te reageer in gehoorsaamheid. Amen. Die enigste werk wat God behaag, is dit wat ek en jy doen, omdat hy gesê het. Ja. Jy sien, en nou kan ek nie, ek kan nie gaan en sê, die woord van die Here sê, byvoorbeeld, ek wil nou dit veralgemeen, die woord van die Here sê, jy moet lief wees vir jou naaste. Ja. Nou dink mense, ek moet elke ou lief hê. Ja. Kan jy vir almal lief wees? Ek bedoel, ek ken nie eens die persentasie breek van mense in George. Hoe kan ek vir hulle lief wees? Ek loop in 'n winkel en daar's 300 mense in die winkel. Is ek vir almal van hulle lief? Nee, ek is nie, my boetie. Nee, ek is nie vir hulle almal lief nie. So, dis mos nou 'n onsinnige ding om te sê, jy naaste, jy moet nou al hierdie ouens lief hê. Ja. Want nou word dit vir ons so voorgehou, jy sien. Nou gaan ek en jy, en ons het nou hierdie voorskrif, en nou gaan ek en jy, en nou begin ek en jy vir hierdie ou kos gee, en ons gee vir daai ou geld, en ons gee vir daai ou dit, en ons gee vir daai ou die ding, en so karring ek nie aan, en nou sit ek en jy later op 'n plek, en waar ek en jy self nou nodig het, dat iemand vir ons moet doen wat nou gedoen moet word. Precies. Maar ek het nie verstaan wat die Here vir my gesê het nie. Ja, omdat Heere, ons nie die woord versteer en omdat ons nie bid nie, kan ons nie verstaan wat die Here vir ons sê. Toe die Here vir Piet op my pad stuur, en nou gebruik ek sommer net 'n naam, dis nie... Ja. Toe die Here Piet op my pad stuur, toe vra die Here van my om met Piet 'n pad te loop. En ek moet Piet optel, en ek moet in Piet moet ek belê, op welke manier die Here dit ook al vir my nou wys om in hom te belê. Dit beteken ek moet nou geld gee, soos die Here sê, gee. Ek dink nou byvoorbeeld, en ek gaan die verhaal vertel, ek dink ek het dit al vertel, Gideon, maar net om te verduidelik, ek, jare gelede, jong man, het my broer 'n besigheid gehad, en ek help my broer in sy besigheid. En hy het 'n klompie eiendomme gehad, en daar kom 'n jong man aan, hy was seker so 28 daar rond gewees, en hy kom soek een van die persele om te huur. Ja. En ek vraag vir hom, nou hoor, wat wil jy daar kom doen? En hy sê vir my man, hy wil een escort agency wil hy daar oopmaak. Jo. Want jy sien, daar is twee sons van hierdie dobbelhuise daar in Tabanchu. Ja, nou wil hy hierdie gesellingsplek oopmaak, so dat die ouens wat nou daarna toe kom, dan nou hier kan, verstaan jy? Maar die ouke, sy situasie was, hy het... besigheid gehad en sy besigheid het ondergegaan en omdat sy besigheid ondergaan het, het sy vrou hom gelos en jy weet mos daai domino effek, né? En nou wil die ou vinnig geld maak, want hy deur geld maak kan hy sy vrou terugkry en nie al hierdie dinge nou regmaak. Hy kan nou bevredig met die geld. En nou sien hy hierdie plan as die manier om dit te doen. En ek begin met hierdie man werk, met hom praat en ek sê vir my, wat hy kan nie dit doen nie. En ek en Marinda na tyd neem hierdie ou in ons huis in. Ja. En ons voed die ou en ons sorg vir hom en sovoorts. En later aan kry die ou 'n geleentheid om 'n werk te kan gaan doen in Pretoria en ons sit in Tabanchu op daai stadium. En ek en Marinda vat ons laaste ou geldjies en ons gee vir hom die buskoste en goede en 'n paar sente dat hy kan aangaan en sy ding kan gaan doen. Ja. En so is hy daar weg. Jare later loop ek hierdie jong man weer raak. Ja. Toe is hy goed gevestig in 'n besigheid. Die Here het hom toe werklik geseën. En hy is toe weer getroud. Hy is toe getroud met 'n dametjie wat uit 'n pastorie uitkom.
lief is vir die Here en so aan. En hierdie man, ek wil nie sy naam noem nie, dien die Here. Ja. Hy dien die Here. En die Here seën hom in dit wat hy mee besig is. Nou, verstaan, wat ek wil sê is, ons sien baie keer uitkoms in goed. Maar daar het die Here bepaald vir my en vir Marinda, het was nie net vir my nie, vir my en vir Marinda het die Here apart dinge gesê, wat ons moes doen om vir Derek te help. Ah, daar sê ek na die man se naam. maar niemand ken hom in elk geval, so, so raak. En om hierdie man te help. En weet jy, op 'n eenvoudige en 'n klein manier het die Here nou so in en deur ons gewerk. Ja. En later het die Here hierdie man so geseën. En weet jy, daai ou kon my toe weer tot seën wees toe ek met 'n krisis sit. En ek het nie eens gevra vir dit nie. Dit het net van sy kant af gekom sonder dat ek hy het nie eens geweet van enige dinge in my lewe nie. En hoe die Here op die regte tyd toe nou weer deur hom in my lewe 'n verskil maak. Ja, maar prys die Here, dit is presies wat die Here doen, jy weet. Ons vir ons eie ding gaan doen, soos wat met my gebeur het. En ons is nie bereid om te wag dat God op sy unieke manier met ons werk nie. Soos wat jy nou, jy het niks terug verwag en die Here het jou geseën op maniere wat jy nie gedink het eers. Heeltemal so. Maar kon ek op daai stadium 'n stem wees en net omdat die Here dit nou wakker gemaak het, Gideon. Ja. Weet jy, en ek het dit vele male in my lewe gesien. Ek bedoel, jy ken nou my geskiedenis. Ek gaan nie my eie verhaande vanaand hier uitblabber nie, maar ek kan getuig dat wanneer jy die Here op sy woord vat, Gideon, dan gaan jy op 'n reis van werklik ervaring met die Here. Absoluut. Dis wat dit is. En dis geloof. Dis om God te vat op sy woord, al voel dit vir jou, dit maak jou seer, al voel dit vir jou, dit antwoord nie aan dit wat jy wou gehad het nie, jy droom daar oor ander dinge, jy wil een huis hê, jy weet, jy wil grand car ry en al die goed, maar as dit nie God se plan is nie, dan ry jy wat God vir jou gee, en jy bly waar God vir jou toelaat om te bly, en jy doen wat die Here wil hê jy moet doen. En weet sy, en ek gebruik het, ek het al voorheen die voorbeeld gebruik, as ons gaan kyk na die evangeliste, die Indeer pastore, ek meen, hulle het nie huise nie, hulle het nie a bicycle, maar toch, wanneer hy hoor dat in die noorde van die land, en ek dink nou aan die man met die naam van Kuyt Ekaar, ek geskryf het Revolution in the Mission Field, okay, vandag is hy wel af van in Amerika, maar as pastoor in Indeer, as hy gehoor, maar iemand in die noorde van Indië kort een Bybel, dan het hy geloop soon toe. Jy weet, ons wil sê dat die Here seën ons, wanneer ons met 'n voertuig, met 'n motorvoertuig, kan reis soon toe. Daardie persoon sê, die Here seën hom, hy is gestop genoeg om te loop na dit. Jy weet. Is so, my broer. Dit is 'n wonderlike ding wat hierdie. Sê weer? Ek sê, dit is 'n wonderlike ding hierdie wat jy vertel eintlik, want ons is so bederf. Dit is totaal en al, jy weet, en dan wil ons vraag, maar Here, hoe is dit moontlik? Hoekom het jy nie vir my die vliegtuig gegee waarmee ek sonder kon vlieg? Nou moet ek loop so intoe. Jy weet, en dan wil ons rebelleer teen God. Maar nou sê ek altyd, wat is die verskil tussen my, wat Suid-Afrika bly, en die predikant, wat in Indië of China bly? Ja. Of daar is nie 'n verskil nie. Ons is in die bevoorregte posisie dat ons wel op hierdie aarde nog in 'n vrye kan. Daai arme ou moet totaal en al vertrou hy dit wat God vir hom in die woord gee. Alhoewel, hulle kry nie eens 'n volle die Bybel nie, hy het 'n bladsy of hy het net 'n versie. Maar hy bely dat Corrie ten Boom, en ek het dan voorheen gesê, Corrie ten Boom het gesê, Here, hier staan het geskrywe, Here, iedere dag gesit, en ek staan daarby. En dan wanneer God daar wel verhoor, dag, 2, 5, 'n maand, 3 maande, dan gaan sy terug na jou en sê, Here, ek het geweet, jy gaan my voer. Ja, dit is wat die Here doen, Gideon. Dit is wat die Here doen, en ek bedoel, weer eens kan ek net sê, dat jy ken my posisie, ek is nie 'n ou wat 'n tiende voorspraak doen nie. Ek reken dat die tiende ding word totaal misbruik en verbuig
in die konteks van waar ons ons vandag bevind. En dis hartseer om dit te sê, maar dis wat gebeur. Want die ouens volg nie die voorskrif van die Here as hulle die tiende ding verkoop nie. Hulle plaas net mense onder bindings. En ek sê dit nie om enig iemand te wil afkraak, of dis een gebrek aan kennis, dis een gebrek aan inzicht wat ouwens daar het. Of dit is dood eenvoudige kerkistische oorlevering wat hulle mee vastgevang is, weet nie van beter nie. En sal jou ook miskien beskou as een ketter, omdat jy sê tiende is nie een belangrike ding nie. Maar dit is nie, want die Here praat nie meer oor tiendes nie. God praat in sy woord oor blymoedige gewers. Ons moet gewers wees. Met ander woorde, ons hand moet nie toe wees vir die behoefte van God om in mense se lewens 'n verskil te maak nie. Ja. En jy weet, dis daai ding wat ons doen. Ons meet dit nie, is dit 'n tiende of is dit 'n kwart van jou salaris of wat ewe nie. Ja. Ek bedoel, ons lewe bestaan uit bedien die Here, bedien die volk van die Here, bedien mense. En jy weet, as ek dink aan my bediening, van dat ek die Here op sy woord gevat het, toe die Here my kom losmaak het van formele bediening in 2000, toe die Here my op hierdie pad gevat het, wat hy my gevat het, ek het nie geld gehad nie, Boeta, maar ons het al die dinge gedoen wat mense gedoen het, wat geld het. Ja, amen. Verstaan jy? Ons het geëet, ons het geblei, ons het gery, ons kon verantwoordelikhede nakom en so aan. Partykeer moeilik. Partykeer moet jy werklik die Here vertrou en wag op die Here vir uitkoms. Partykeer voel dit vir jou die Here kom nie deur nie, maar hy kom altyd deur. En jy weet, maar met dit wat ons gehad het, het ons dit altyd aangewend vir die saak van die Here. So ons het dit nie gemeet aan hoeveel nie, maar dit was 'n voorreg en 'n vreugde om vir die Here bruikbaar te wees. Amen. Maar dit is, jy weet, as jy gaan kyk, dit wat jy nou gesê het, wat jylle gedoen het, is precies wat die man met die naam van George Mueller gedoen het in die 1800s, 1900s, vroeg 1900s in Engeland. Hy 2000 kinders gehad om na te kyk. En nie een keer het hy vir mense gesê, hy het nie geld of kos vir hy kinders nie. Hy het elke oggend 2 uur, 3 uur die oggend, het hy na die Here toe gedoen gesê, Here, hier is my behoefte vir die dag. Ken jy dit nou een aand ook genoem, hy het net een ander predikant van hom genoem, het is eintlik George Mueller gees, maar George Mueller laat die tafel sit en vir die kinders sê, terwyl daar geen kos is nie, nie een kriseltjie kos is nie, vir 2000 dogters, wat hy sê, kom ons hande vat, laat ons bid en die Here dank vir dit wat hy ons voorsien. En terwyl hulle bid, toe sal hulle klop en deur nie kry hulle kos en melk vir die kind. Prys die Here. Dit is geloof te hê, om net God te vertrou, nie by mense te gaan loof nie, maar om God te vertrou vir elke behoefte. Ek meen, kom ons gaan kyk weer eens na die Chinese predikant. As die regering hoor dat hulle het 'n huiskerk, dan word die huis onder hom uitgevat. Sy meubels word gevat. So vir hulle gaan het ook oor geloof in Jesus Christus, die self dat Corrie ten Boom gedoen het, George Mueller gedoen het, Hudson Taylor gedoen het. George Mueller het nog in teendeel ook van Hudson Taylor voorsien van geld, wat maar een keer in die jaar, wat hy vir hom een deel afgestaan het. Dit is geloof in God, he, om te gebruik dit wat ons het, vir die werk van die Here. Ja, nee, dit is zwaar, broer. Maar ons doen het nie gedag nie, die mens weet nie wat het is om vir die Here met jou alles te vertrou nie, om hom onvoorwaardelik te glo en te vertrou in dit wat hy vir ons gee. Ja, ons verstaan nie die plan van die Here nie, Gideon, ek dink dis eintlik waarop het neerkom, ons verstaan nie die plan van die Here nie, ons glo in goed wat vir ons voorgehou word, maar wat nie van die Here afkom nie, en wanneer nie van die Here afkom nie, dan is dit nou net so, baie keer werk hy goed net nie uit nie, en dan is ons nou maar waar ons is. Ons het vroeger het ons daar oor gesels, eintlik ook gedoen wat ons gesê het, ons moet maar praat oor die ding van, jy weet, die gebrek van ons eie geloofswandel. Jy weet, ons geloof is, ek wil sê, gebreklik. Was so. Gebreklik in die sin, dis misvormd. Absoluut. Dit is, deur een of ander
mening of een of ander interpretatie is die geloof wat het veronderstel is om te wees so gebuig na selfbelang en wereldse invloed toe, dat die Here is nie in dit te bespeer nie. Want ons hoor nie wat God sê nie. Jy weet, Ferdie, op dit wil ek wonder eintlik nou daaroor. Sal God, jy weet, so baie mense sê vir my, o, die Here het nou vir my dit gegee, maar sal God vir jou 'n ding gee, as hy weet, as gevolg van hierdie ding, kan jy verder wegdwaal van hom af? Duidelik nie. Ek vat nou bijvoorbeeld, 'n predikant het jare terug in 'n gemeente waar ek was, het hy gesê dat hy sal seker nooit 'n Mercedes ry nie. Maar toe slaan het hom by, maar by God kan hy 'n Mercedes ry. En ek het toe daaroor baie keer al gewonder, sal God vir my 'n ding gee, 'n splinternuwe ding gee, maar as gevolg van daai ding, kan ek verwaand raak, en ek kan weg, jy weet, omdat ek nou, die Here my nou gesien, met al hierdie rykdom, nou begin ek daai, want wat doen ons, as ons 'n nuwe kar het, ek praat van myself, dit is my gebeur, ek het nuwe karre gehad, en dan begin jy daai ding, hy moet gepolish word, die tyres moet gedik word, niemand mag vat aan die ding omtrent, jy weet, is dit dan tot die heerliking van God? Nee, my boete, ek denk, jy ken die antwoord, dit kan nie wees nie. Dit kan nie wees nie. Kan nie wees nie, en jy weet, nou wil ek dadelijk een stelling maak, en hiermee sê ek nie, dit is nou elke persoon se situasie nie, ek sê, jy moet onthou, dat die duivel is een naaper, precies. En die duivel gee ook goed vir mense. Ek dink ook so. Mense sê, hy kan nie. Maar, my argument is, iemand in George, daar's iemand in George, wat loop in brek daarmee, dat is sy gevraag vir 'n rooi kar, dan gaan die Here vir haar 'n rooi kar gee. En sy aanvaar nie iets anders, behalwe 'n rooi nuwe kar. Hy maar as sy al 3 nuwe kar het so gekry. Nou ek, toe het ek gesê, vir die een wat my vertel, toe sê ek, daar is nie in die nek dat dit van die Here kom. Ek kan het nie. Nee, ach, ek sal nie so ver gaan as om te sê, dit kan nie. Miskien het die Here 'n spesifieke manier waarop hy met 'n persoon werk. Die Here gaan met jou anders praat, as wat hy met my gaan praat. Jou temperament is anders as myne. Jy weet, soos ek en jy, ons het kinders. Jy werk nie met al jou kinders op dieselfde manier nie. Die een ou het jy nodig om 'n bietjie te soft soap, en die ander ou moet jy sommer op die man afwees. So elke ou het sy eie aanslag wat jy loods. Ek glo die Here werk met ons ook so. Maar die Here sal nooit teen sy woord funksioneer nie, nooit. Nee, verseker, maar wat ek bedoel is, as daardie ding 'n spoggerigheid gaan begin word, iets waarmee ek kan spog, is God in die spogbedryf, hy is nie in die spogbedryf. Nee. Dit moet gaan oor sy wil, om sy wil te doen. En vir die persoon gaan het oor, nee, ek kan enig iets vir die Here vra, ek gaan het kry. Dan begin ek te sê, maar het kan nie wees, want God het nie favoritisms nie. Ja, ek gaan nie met die stelling saamstem wat sy maak nie, dood eenvoudig. Ek kan nie vir God vra net wat ek wil nie. Precies. Ek kan vir God net vra wat binne sy voorskrif en sy woord is. En jy weet, die woord sê, dat die oomblik wat ek en jy bid om iets in ons welis te deur te bring, dit kan nie God se goedkeuring dra nie. My probleem daarmee is, waar kom die nederigheid daar? Kom ons gaan net weer eens terug na die Chinese predikant. Voor hom gaan het oor, hy moet nederig voor God wees. Al het hy nie 'n bicycle nie, al gaan sit hy in die tronk, jy weet, vir hom gaan het oor, ek moet nederig voor God wees, want ek moet God se woord uitdra na mense toe. Jy weet, dit gaan nie vir hulle oor rykdom nie, dit gaan glad nie oor rykdom nie, dit gaan vir hulle oor God se woord. Ja. En so ook in Indië en Pakistan, hy Christene wat daar is. Ja, ach nee, maar Gideon, die probleem is dat jy, ek dink dat ons kan met redelike veiligheid sê, dat vir baie ouens het die evangelie een hoogmoedige ding geword.
Totaal. Jy weet, ons sien onsself verhewe bo ander mense. Ek bedoel net, ons praat nie eers van Christene teenoor ander nie. Ek sê, die een Christen teenoor die ander Christen is hoogmoedig. Die een ou dink hy is belangriker as die volgende ou in die context van die aanbidding. Ek is die voorsanger. Ek is die predikant. Ek is die hoofouderling. Ek is dit. Jy weet, en die andere dink, ek weet beter. En ja, daar is my probleem met baie van die reel. Ons is net hoogmoedig. Ja, totaal al wat. Want daar is predikante wat vir die mense van die kansel af sê, ons kon nou amen gesê, maar julle word nie toegelaat om te sê amen. Van die kansel af. Ja. Want hierso is net ek die baas. Hier praat ek, en niemand anders te gaan skryf. Dit is een verskriklike ding om te sê. Ek hoor dit, my broer, ek hoor dit op preke. Ek het by een geleentheid, my ou geestelike vader, pastoor Willie de Plooy, sy pa was pastoor Stoffel de Plooy. Ja. En nou, opa Stoffel, hy sê hy gaan op vakantie en hy kom by een plek en hy soek een kerk. En hy kry net een kerk daar. En dit is nou maar een van die traditionele sisterskerke. Ja. Hy sê, maar kerk toe gaan hy kerk toe, so hy gaan sit in die kerk die ochtend. En nou begin die diens, en daar is nou goed wat gesê word, en dan as hy nou met het saamstem, dan doen hy wat hy doen, dan sal hy sê, amen, prijs die Here. En dan kyk hy hele kerk om. Ja, dit is my ook al gebeur. Hy sê, en so het hulle nou een paar keer so omgekyk en toe nader, en toe roep die predikant die hoofouderling nou daar nader, hy nou kom die ou afgestap aan hom toe, hy sê, broer, in hierdie kerk prijs ons nie die Here nie. Menende nou maar, ons sê dit nie, nee, maar dit kom so verkeerd oor, verstaan, maar nie te min. Dit is omtrent wat gebeur, my boete, ha? Ja, maar dit gebeur gereeld in een van die susterskerke. Dat hierdie dominee staan na op die kansel en dan sê, ek kry sy preke, dan sê hy daar vir die mense, julle kon nou amen gesê, maar hier praat ek. Net die Here mag hier praat. Jy weet. Wonderlijke. Nou, dis een kerk wat ek nie in die Bybel sien daar nie. Nou precies, dit is my argument ook. Maar nou ja, ach, weet die ding is, dit is hoe kom ek sê, ek sit en lach betekens vir dit, en die dinge wat van kansels af vir mense gepraat word, en dan vraag myself, hoe kom hierdie arme mense, hoe kom lyk ons land soos hy lyk, omdat mense hierdie type van dinge van die kansels moord, daar is nie vrymoedigheid om Jesus Christus te glo nie. Ons moet die predikant glo, en dit is nie waar kom nie. Dit is hoe kom ek so baie keer sê, kom ons begin uit die woorde bestudeer, so dat ons kan sien, wat sê God vir ons. Ja. Vir ek sê baie vir mense, kry vir jou een studiebybel, en kyk wat sê die Here. Laat iemand dit daar vir jou verklaar, moet nie alles voor hy predik aan die kant te sê nie, want kyk wat hulle soek die gees, soek die gees van die Here sal vir jou die woord oopmaak. Ja, soek amen. Die gees. My boete, ek wil nou nie met myself breek, jy weet, maar deze is toe ek jy mekaar ontmoet het. Toe het jy vir my dag gesê, ek lees die Bybel, en dit is al, ek lees nie ander boeken nie, en dit het my geleer om te gaan, kyk, ek het nie altyd een studie Bybel gehad nie, ek het maar nou die dag die een gekoop. Dit het my geleer om te gaan, kyk, wat sê die Here vir my in een specifieke, soos Nehemia 1, wat ons nou die dag, nou so tykie terugbehandel het. Toe ek gaan soek, wat sê die Here daar oor, in sy woord, en ek het die Here gevra, laat iets my sê, laat die gees my wens wat, en dit was een wonderlike programma aan het gewees. Ja. Maar ek het, daardoor het ek geleer, om te sê, nee maar wacht, ek wil ook leer, of hoor, wat sê die gees vir my, aangaande pers, nie wat iemand anders te vir my sê, want normaalweg, het iemand anders te sê vir jou, dit wat hy geleer het op theologische school. En dit is nie wat ons moet hoor wat sê die gees van God vir ons. Absoluut, my broer. Ek dink daar moet ons die ding onderstreep dan. En volgende keer aangaan met die gesprek, want jy gaan nie glo nie. Tijd is alweer ver gevorder. En so ek gaan nou nie nog een lied speel nie. Ek dink ons gaan afsluit en met
'n lied dan die program afsluit. Ja. En maar hierdie was 'n wonderlike gesprek, 'n lekker algemene geselsie. En yes, ek dink wat ons miskien kan doen is om in ons volgende program dalk net 'n bietjie meer pertinent te wees rondom die skrif en wat die skrif vir ons sê oor die goede wat ons nou vandag oor gepraat het. Ons wil praat oor 'n geloofswandel. Ons wil praat oor hoe ek die Here sal tevrede stel. En die enigste manier is om in die waarheid van die Here. En ek dink dis wat ons miskien volgende keer oor gesels sou Gideon. Ja, ek is altyd bereid. Jy weet, ek kom altyd met ander goeders ook by. Ag nee, wat? Maar ek stem saam, ja. Ons moet hoor wat sê die Here vir ons. Dit praat wat hy ook sê, jy weet. Ja, ja. Ja, want geloof is vir my interessant. Ek het ook geluister wat jy praat oor die geloof. En dit het my nou net geprikkel, jy weet, dat ek wil meer van ek wil meer daaroor kan gesels, want geloof is vir my erg belangrik, iets belangriks om vir mense te kan vertel, om vir myself te kan leer oor geloof, hoe om te groei in geloof en in Jesus Christus hier. Ja, ek dink dit is belangrik. Ek besef net van my as 'n persoon se kant af dat die Here vir my hierdie jaar attent maak daarop dat ons vind onsself op plekke in ons geeslewe. Ja. En die parallelle is daar in ons elke dag lewe. Wat in ons gees is, gaan ons sien wat rondom ons gebeur. En jy weet so, die land is in 'n gemors, want ons geloofslewens is in 'n gemors. Dis nie een negatief nie. Hierdie is een stelling wat eintlik baie positief in mense se harte moet gaan val. Dis nie een belediging of een afkraak nie. Ek sê, die realiteit is, wat ons in ons harte het, gaan weerspieel word in ons samelewing. En ek wil vir mense aanmoedig, ek wil sê dat ons moet by Jesus uitkom so dat dit wat van Jesus is, dan kan sigbaar word in die dinge waarmee ons besig is in die samelewing. Ja, en dis die enigste manier om 'n verskil te maak. Ons gaan die vloedgolf van die bose, gaan ons nie stuit nie. Ek praat van die algemene stroom nie. Ons moet aanvaar dat ons is in die tyd, die laaste dae. En die woord van die Here sê, dat die mense gaan afvallig word, Gideon. Die woord sê, mense gaan van God af wegdwaal. En mense gaan leringe aanhang van duivels en allerhande goed. So die afval is daar. Ons sien dit. Ons sien dat die tyd is besig om uit te hardloop. Mense, hoor wat ek sê vandag. Die Here wil hê dat ek en jy by 'n plek kom waar ons nie net praat oor geloof en oor idees van geloof nie, maar dat ons geloof uitdrukking moet gee aan die Here God in ons lewe. As dit nie gebeur nie, my rooi kar wat ek gevra 3 keer of 10 keer, my dubbelverdieping huis, my vet bankrekening, daai goed gaan nie God verheerlik nie. Nee. God moet verheerlik word deur dit wat in mense se lewens gebeur, as hy die verlosser en die redder word van siele. Dis al. Is dit nie, dit is nie Boeta, 'n rooi kar gaan nie hemel toe nie. Nee, wat verseker. Besitters kan nie hemel toe gaan nie. Nee, ek wil meer saamstem verder. Jy weet, is 'n mens wil graag vir mense laat verstaan, jy weet, ons kan niks in hierdie land regkry as ons nie in Jesus Christus, hom koning van ons lewens maak nie. Dan kan ons planne maak tot ons pink in die gesig is. Niks gaan regkom as ons nie Jesus koning van ons lewens, as ons hom nie gaan begin uitlewe nie, as ons hom nie gaan begin vertrou vir redding nie. Ja. Jy weet, Ons mense vra so baie, bid saam met ons vir geneesing, bid saam met ons vir dit, maar ons vergeet dat ons moet Jesus Christus verkondig aan 'n absolute verlore gaande wêreld. Diep woorde, my Boeta, diep woorde. En ons doen dit nie, ons laat dit agterweë, jy weet, en dit is wat so hartseer is. Dis hoekom ek nou die dag ook gesê het, is wanneer ek sien iemand gaan dood, die soos nou gister weer een van ons drywers dood, ons is nie seker waar nie, waaroor nie, hy is hospitaal voor Bloemfontein, en hy is daar dood. Hy is 41 of iets van die aard. Vrou en kinders agtergelaat, en dan vraag ek myself, ek het hom nog nooit ontmoet, ongelukkig, en hy werk 'n paar maande in ons.
ek het al gesien by my ry, maar dan vraag myself, kom ons maak geleenthede om het mense te vertel van Jesus Christus, om met die mense te praat oor Jesus Christus. Laat hulle jou wegjaag, laat hulle jou wegjaag, maar praat jy Jesus Christus, verkondig die goeie nuus. Amen, amen, prys die Here. Boete, gaan jy vir ons met die gebed afsluit en dankie sê en... Amen, prys die Here, diebare Vader in die wondersoete naam van Jesus Christus, Here, wil ek vir u dankie sê. Dankie sê, Here, vir die program wat ons vanavond kon aanbied. Here, wil ons dankie sê dat ons in u ook kan lag, Here, dat ons in u ook vrolik kan wees. Die beste vrolijkheid, Here, dat ons kan weet, Here, dat ons kan met mense gaan gesels oor u, ons kan vir mense gaan vertel van u, Here, daarom dat ons hierdie program wil aanbied, Here, so dat mense kan besef, dat u alleen is God van ons leven, ja. Net u, Here, nie ons besittings nie, niks anders nie, behalwe Jesus Christus, Here, dat ons, ek vraag dat u die die woord sal inplant in ons lewe as die Heilige Geest, dat ons dit sal kan begin lewe, Here, want as ons nie die woord kan lewe nie, dan is die verlore stryd, Here, as die woord sal lewe, sal verkondig, sal praat, tydig en ontydig, Here, ek bid dat u, wat ons naad gesaas, u dit sal sien, en elkeen sal op in hierdie aard, dat elkeen sal uitgaan, om net u wil te wil doen, Here. Ons vraag dat in die soete naam, Here, en ek vraag dat u ook beverdeel ons as seën, en dankie, Here, dat ons hierdie radio kan gebruik om u woord te verkondig, dat u my geseën het, en ek kan praat, Here. Ons dankie daarvoor in Jesus naam, en ek bid die seëninge oor hulle op, in Christus wonderlik. Halleluja. Prys die naam van die Here. Dankie, my broer. Ja. Dankie, my broer, vir die Dankie vir 'n heerlike gesels en dankie vir die tyd wat jy maak, pitstop. En die Here is die een wat beloon, my boete. Ons kan nie mekaar beloon nie, maar die Here weet wat hy vir ons gestoor het. Amen, prys die Here, dit is so waar. Volgende week dieselfde tyd, dieselfde plek, my broer. Amen, verseker. Luisteraars, die Here seën u een en elkeen. Baie dankie dat jy ingeskakel het, saam met ons hierdie uitsending geniet het. Die Here seën u een en elkeen. My broer, tot ziens aan jou. Ek het my bedaan, een geseënde aand ook daar vir jou, maar in daar, en ook vir elke luisteraar, mag die Here seën oor elkeen rus in die dag. Geseënde dag. Tot ziens. Het voel net soos een vingerkloot, een pas jong vingerkloot, het uitspruit uit die wynstok van die lewe. Ek strek my hande op na God se lig, soos blare na die son gerig, en ek voel 'n drang om vult en vry te groei. Maar somtyds kry ek baie seer as iemand my takke skeur, en ek sukkel so om te verstaan. Hoekom ek dan so seer moet kry, hoekom is het dan so nag om my, tot ek biddend na my Vader toe gaan. En hy sê, dis ek my kind. Ja, dis ek my kind. Kyk hier, is die skaar nog in my hande. Dis ek my kind, wat jou so seer moet snoei, wat jou moet buig en jou moet breek, sodat jy reg kan groei. Ja, dis ek my kind, wat met volharding vraag. Want die lood word eers gesnoei, voordat hy vrugte dra. Ja, dis ek my kind, wat net volharding vraag. Want die lood word eers gesnoei, voordat hy vrugte dra. Ek weet
ek is 'n vingerkloot, 'n stomp gesnoeide vingerkloot wat vas staan in die wynstok van die lewe. En ek voel die lewe in my bloed, deur hierdie lewensaar gevoed, en ek weet ek groei nou onder sy beheer. En as ek nou die seer weer voel, dan weet ek dat hy dit goed bedoel, dis die Vader se plan vir my. As ek die seer dan by sy voete lê, wil ek biddend ook vir hom kom sê, hierdie liefde maak my weer bly. En hier is ek my heer, ja hier is ek my heer. Kijk, ek gee alles oor in die hande, hier is ek my heer. Ek lê my kom buig my en breek my soos die wil, want ek weet my sodra die lente kom, dan staan die helder lentebloeisels vol in blom. Kijk na my, bloeisels vol in blom, die ryk belofte van die vrugte wat ryk sal wees as jy weer op die wolk.